liewe Grootieens. Dis wiskunde tyd. Kom ons druk gaan ons slim knoppie. Jy vir dit nodig as ek wiskunde doen. Tiet. Werk hy? Is my liggies al aan? Ek dink nog nie so nie. Tiet. Okay. Kom, ons is reg. Ons slim knoppies is aan. Ons is reg vir syferland. Kom ons tel gou-gou op ons telkaart net om bietjie op te warm. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Maar dit is nou vir my 'n bietjie te vervelig om so te tel. So jy het 'n plan. Wanneer ons kry ons twee verskillende getalle. Jy kry ewe getalle en onewe getalle. Ewe getalle is getalle wat jy presies in die helfte, jy kan twee groepies maak. Jy kan hulle presies in die helfte deel. Onewe getalle is wanneer daar altyd 1 sal oorbly. Daar sal altyd eenetjie te veel wees. So kom ons tel, wanneer ons ewe getalle sê, klap ons. En wanneer ons onewe getalle sê, raak ons aan 'n deeltjie van ons lyf. So kom ons begin. 1 is 'n onewe getal, so ons gaan by ons skouers begin, né? So ons tel 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 Nou kan jy enige ander gedeelte vir jou van jou lyfie gebruik, maar die enigste reël is ewe getalle moet ons klap. Onewe getalle raak jy aan 'n deeltjie van jou lyf. So kom ons doen net op by nommer 5, ons raak ons kop en ons klap. So ons begin 1 2 3 4 5. Nou kan jy kyk hoeveel patrone jy vir effe kan uitwerk en dan kan jy sommer vir my 'n kort videoetjie stuur om vir my te wys hoe jy getel het. Onthou tot by 20 en as jy wil kan jy tot by 30 gaan. Right. In syferland, net soos in regtige egte land, is daar bure. So ons het bure langs aan ons, voor ons en agter ons, né, wat in 'n huis bly. So het nommers ook bure. Hulle het nommertjies wat voor hulle is en hulle het nommertjies wat na hulle is, wat agter hulle bly. Nou, kom ons gebruik 5 as 'n voorbeeld. 5 se bure is 4 en 6. 4 is 5 se voorste buurvrou of buurman. 6 is 5 se agterste buurvrou of buurman. Hulle bly na 5. Nou het jy vir jou 3 houers. Die eerste houer is die langnek dinosaurus. Se plant voor. By die laaste houer is die langnek dinosaurus se plant agter. En hierdie houer het sy nie 'n plant nie, dit is van 'n nommertjies dieselfde is. So juffie gebruik Uno kaarte. Moenie bekommer as jy nie Uno kaarte by die huis het nie. Jy gaan dan sommer self vir jou op 'n papier nommers skryf en dan gaan jy dit uitknip en dan gaan jy jou eie kaarte maak. So moenie bekommer. Nou gaan ek optel en ek tel op 7. So 7 is ons nommer waarmee ons nou gaan werk. Nou moet ons kyk wie is sy buurvrou en buurman. Nou tel ek weer 'n kaart op. Nommer 5. Is nommer 5 'n buurman of buurvrou van nommer 7? Nee. So ek los die nommer. Is nommer 7 'n buurman of 'n buurvrou van nommer 7 of is hy dalk dieselfde as nommer 7? Ek dink hy is dieselfde. So hy gaan in dieselfde houertjie. Hierdie is 'n Uno kaart. Dis 'n plus 2. So hy tel nie. Hier is nog 'n plus 2. So hy tel nie. Nou tel ek 'n 6 op. Is 6 'n buurman of 'n buurvrou van 7? Ja. 6 is 7 se voorste buurvrou, so sy gekom in die houertjie wat sê voor. Hierdie is ook 'n Uno kaart, so hy tel. Nommer 5. Is nommer 5 'n buurman of 'n buurvrou van nommer 7? Nee.
Weer 'n plus 4. My town. Hierdie is 'n draaikaart. So, my town. 'N 0 is 'n buurman of 'n buurvrou van 7? Nee. Nommer 1? Nee. Weer 'n nommer 1? Nee. Hierdie is jy kry nie beurt nie, mis 'n Uno kaart, so nee. Nommer 8 is nommer 8 'n buurman of 'n buurvrou van 7? Ja, nommer 8 is nommer 7 se agterste buurvrou of buurman, so hy staan na nommer 7. Nou gaan jy aan gaan met jou Uno kaarte en jy gaan nou optel, ek tel nou nommer 8 op. So hy is nou ons volgende nommer waarmee ons dan gaan werk. En dan gaan jy kyk, tel op jou Uno kaarte en kyk wat is nommer 8 se buurman of buurvrou, wat kom voor nommer 8? Is daar 'n kaart wat dieselfde is en wat kom na nommer 8? Lekker maklik. Juffie het ander 3 houertjies wat sê groter, kleiner en dieselfde. Nou gaan ons weer met ons Uno kaarte werk. Maar daar is nou 'n ander reël. As ons 'n nommertjie trek, so kom ons sê nou maar skommel net bietjie my kaarte. Nommer 6. Dis nou ons eerste nommer. Dan kyk ons watse nommertjies is alles kleiner as nommer 6 en watse nommertjies is alles groter as nommer 6 en watse nommertjies is dieselfde. So al die nommers wat voor nommer 6 staan is kleiner en al die nommers wat agter nommer 6 staan is groter. Nou gebruik ons weer ons pak Uno kaarte. Ons tel op. Plus 4. Ja. 6 is hy dieselfde, groter of kleiner? Hy is dieselfde. 6, weer eens dieselfde. 4 is hy groter of kleiner? Hy staan voor 6, so hy is kleiner. 9 is hy groter of kleiner? Hy staan na agter, né? Hy is agter nommer 6. So hy is dan groter. 2, hy is kleiner. Hierdie is 'n Uno kaart. 7, groter. 4, kleiner. En so gaan jy aan tot jy besluit, "Alright, ek wil 'n ander nommer kry en ek kry nou nommer 3." Hy gaan nou lekker maklik wees. Dan moet ek weer optel. Nommer 3. Is hy dieselfde, groter of kleiner? Hy is dieselfde. Nommer 3 weer. Hy is dieselfde. Julle gaan nie glo nie. Weer 'n nommer 3. Hy is dieselfde. Nommer 7 is hy groter of kleiner as nommer 3? Hy is groter. En so gaan jy aangaan tot jy omtrent vir Juffie al die nommertjies tot by nommer 9 gedoen het. En as jy Uno kaart het, as jy bietjie verder wil gaan, kan jy, moet net nie na 20 gaan nie. Geniet dit, julle, lekker speel. Tata.